Goedemorgen. Oor die volgende 3 dagen wil ik graag met jou praat oor een thema wat na in my hart is. Ons weet dat die vijand kom om dood te maak, te steel en te vernietig. En daar is een manier waar ek en jy hom op een constante basis kan oorwin. En oor die volgende 3 dagen gaan ek 3 goed met jou deel van hoe jy op een constante basis die vijand sy werke en sy aanslagte teen jou kan oorwin. Die eerste een staan vir ons in Openbaring 12 vers 11. En het sê die volgende, en hulle het hom oorwin op grond van die bloed van die lam en die boodskap waaroor hulle getuig het. Hulle het immers hulle lewens nie so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterf nie. Jy sien, ek en jy oorwin eerstens die vijand door die bloed van die lam, door dit wat hy vir my en jou gedoen het, en om constant bewust te wees van die feit dat ek en jy my leven nie op ons eie by een sekere plek kan kry nie, maar het as gevolg van die bloed van Jesus is, dat ek in sy droom en plan vir my leven kan stap. Dis as gevolg van die bloed van Jesus Christus, wat ek en jy in oorwinning kan stap oor die aanslagte, dat ons in oorwinning kan stap teen sonde, dat die begeerte van sonde uit ons levens uit verwyder word, door die bloed van die lam. Maar die tweede gedeelte van hierdie skrif is net so belangrik. En dit sê, deur die getuienis van die boodskap. Jy sien, hoe meer ek en jy praat oor dit wat God vir my en jou gedoen het, hoe meer oorwin ons die vijand. Hoe meer en ek en jy getuig oor die krag van God en hoe hy my en jou vry maak en my en jou na 'n plek bring van intimiteit met hom en 'n verhouding met hom, hoe meer is daar die goed besig om in ons levens plaas te vind en hoe meer oorwin ons die leens van die vijand. Nie net in ons eie levens nie, maar in die levens van die mense waarmee ons in aanraking kom. Vandag is my gebed dat jy waarlik sal weet dat dit slegs die bloed van Jesus is wat jou gekry het tot op die punt waar jy vandag is. En is my gebed dat jy die boldness sal hê om te getuig oor dit wat Jesus vir jou gedoen het, om mense te gaan vertel van die goedheid van die koning. Hoe meer ek dit saai, hoe meer van sy goedheid sal ek ook dan intrek en kan maai. Kom ons bid saam. Vader, ek dank U vandag dat ons U bloed het wat ons oorweldig, dat ons U bloed het wat ons beskerm, Here. Ek bid dat monde vandag sal oopgaan om boldness te hê, om U woord te gaan versprei en vir mense te gaan vertel van hoe goed U is. Dat ons leefstijl sal aanpas, Here, weg van die selfsugtigheid van die wêreld af, maar sodat mense kan sien deur hoe ons optree, hoe goed die God is, die Vader is wat ons dien. Ons gee aan U alle eer. Al die lof in Jesus naam. Amen.